Goeiemiddag, Magali Sig, en baie dankie vir die geleentheid om weer met julle te gesels. Kom ons bid net eers saam. Here, ons sê vir u dankie vir die geleentheid om met mekaar te gesels oor u en u liefde vir ons. Ag Here, ons dankie vir 'n Sabbat wat ons kon geniet het, en ons dankie dat ons die nuwe week kan ingaan met die wete dat ons verhouding verstewig het op hierdie Sabbat en dat ons die week kan ingaan met die wete dat u met ons sal wees. Here, maar ons wil nie ophou om u te onthou en met u gemeenskap te hê deur hierdie week nie, en ons bid dat u ons sal help daarmee. Seën ons nou, mag die Heilige Gees met ons praat, is my gebed, en ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Terwyl ek hier gesit en voorberei het vir die Sabbatsluiting, het ek hier oor die see gekyk, en het is een prachtige dag. Ons het goeie reen gehad die laaste week, maar ja, dit het daar die vuil streep in die see gelos. En terwyl ek daar gekyk het, of kyk, het daar een skip stadig verby gevaar. Het is een lekker warm dag, het is rustig, en daarom het my gedagtes na die wederkomst toe gegaan. Wat een wonderlike dag sal dit nie wees nie. Maar die vraag kom nogal by een mens op, is dit een werklikheid? Gaan dit werklik gebeur? Dan besef mens maar net, dat daar te veel voorspellings in die Bybel is, om daaraan te twyfel. Dit is, en het gaan een werklikheid wees. Ons dink aan Jesus' belofte in Johannes 14 vers 1 tot 3, en ek gaan nie vanmiddag hierdie verse met u deel nie, ek gaan dit nie lees nie, u kan dit self gaan lees, maar ek wil net so bietjie daaroor praat. In Johannes 14 1 tot 3, en ek vraag weer eens dat u dit gaan lees, voorspel dit. Jesus sê vir sy disippels, hy gaan weg, maar hy kom terug. Hy gaan doen 'n bietjie voorbereiding, hy gaan kyk dat ons mansions gereed is. Skies vir daardie Engels, maar ek het nou hier tussen die Engelse en die Suidkus verval. Dis seker hoekom ek daarna in Engels verwys. Maar Jesus beloof ons dat hy ons gaan kom haal, en die beste is, ons sal vir ewig saam met hom wees. Dan beloof die engele ook dieselfde. Daardie verse in Handelinge 1, 9 tot 11 gaan wees dit asseblief. Waar die disippels staan en opkyk, terwyl Jesus verdwyn, en hy vir hulle, daar die twee engele vir hulle sê, moenie bekommer nie, hy kom weer terug. En hy kom net soos hy weggeneem is. Ons gaan hom sien, ons gaan hom hoor, ons gaan dit ervaar. Openbaring het 'n paar verwysings na sy wederkoms, maar kom ons fokus op daar die laaste ene daar in Openbaring 22:30, waar Johannes weer eens vir ons sê, wat Jesus vir hom gesê het, ek kom gou. Daar is ook in Titus 2, en dan natuurlijk in Matteus 24, baie beloftes, ook Lukas 21, van sy wederkomst. Hy sê, dit sal soos weerlig wees. Jy al weerlig ervaar, het jy al gestaan en kyk na elektriese storm, ons kyk partykeer hierdie oor die see, hoe die storms aankom, en wanneer die weerlig slaan, en jy jou oor toe het, ervaar jy dit nog steeds, dit kom deur toe oor, en geliefde, so sal dit ook wees, wanneer Jesus kom, ons gaan dit allemaal sien. Maar miskien die heel mooiste tekst, wat die wederkoms vir ons so mooi beskryf, vind ons in 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18. En weer eens gaan lees dit, waar hy Paulus vir ons sê dat die gene wat gesterf het met hulle hoop op Jesus eerste sal opstaan. Daarna ons, en ja, ek wil ook soos Paulus dink, dit gaan in my tyd wees. Ek hoop so, ek sien uit daarna. Ons wat nog lewe gaan hulle ontmoet in die lig. En dan gaan ons saam hemel toe. Ons gaan saam reis
Wat een reunie, wat een reis gaan dit nie wees nie. Is dit een werkelijkheid? Definitief, ons kan dit nie weerleen nie, daar is net te veel beloftes. Die wat weet sê vir ons, daar is 2500 sulke beloftes in die Bybel. Maar daar is nog een vraag wat baie keer opkom, en by elkeen van ons seker ook opgekom het. Gaan dit binnenkort wees? Gaan dit binnenkort plaasvind? In 2 Petrus 3 vers 3 tot 4 praat Petrus van die wederkomst, en hy sê dat daar baie mense gaan wees wat eintlik 'n grap daarvan maak aan die einde van tyd. Nou ja, ons leef aan die einde van tyd en ons ervaar dit. Ons sien dat baie mense nie meer in die wederkoms glo nie. Hulle glo eerder in daardie geheime wegraping wat twee voordele het volgens hulle. En dit is dat hulle 'n tweede kans kry wanneer die regverdiges weggeraap word, en dat hulle nie blootgestel word aan die verdrukking. Nou, dit is al twee vals ongelukkig. Die wederkoms is nabij. Ons moet het glo, ons weet het. Matteus 24 geef vir ons te veel tekens en waarhede oor die wederkoms. Daar in die eerste paar verse praat het van hongersnood, oorloë, aardbewings, valse profete. En ja, ons leef in daardie tye. Hier van vers 6 tot 11 van Matteus 24 kan jy gaan lees. 'N land wat nie eintlik aardbewings ondervind nie, Marokko, word feitelik platgevee deur 'n massiewe aardbewing. Ons hoor die berigte en sien die oorloë. Die nietste ene in Israel, absoluut verskriklik. Ons sien die hongersnood, wat erger is as nog ooit. En ek ervaar dit, ek kry mense wat my bel, want my nommer is by die kerk op, en hulle vra vir kos. Dit is waarvoor hulle vra vir kos. Matteus 24:14 sê vir ons die laaste teken sal wees wanneer hierdie evangelie, hierdie wonderlike goeie nuus aan die hele wêreld versprei is. Dit sê nie dat almal moet dit aanvaar nie, dit moet net na hulle toe gaan. En ja, daar is kaartpads, daar is internet, daar is YouTube, daar is selfone, daar is sosiale media wat hierdie wonderlike boodskap wat ons het versprei. En ek is oortuig dat die wêreld is besig om te hoor en dat Jesus gereed maak om te kom. Ek glo vas dat ons evangelie aan die wêreld gebring het, dat meeste mense dit gehoor het, en ek glo Jesus kan maar kom. Die teken sê vir ons, dit is naby. Maar dan miskien die vraag wat die meeste mense pla. En dit is, hoe lank nog, Here? Hoe lank nog voordat U gaan kom? En dan wat baie mense vir my vra, sê net vir my, ek weet ons mag nie weet presies wanneer nie, maar sê net vir my, is dit 1 jaar, 2 jaar, 5 jaar, 20 jaar? Maar ek is jammer, ek gaan nie myself daartoe verbind nie. Daar is 'n sogenaamde vertraging, of ons ervaar dit as 'n vertraging, maar in 1 Petrus 3 vers 8 en 9 gee Petrus vir ons twee redes hoekom hy dink dat daar 'n sogenaamde vertraging is. En die eerste ene is dat God nie tyd sien soos ons nie. Hy is eintlik buite tyd, maar hy plaas homself in ons tyd. Petrus stelde dat vir God is 1000 jaar soos 1 jaar, of 1 jaar soos 1000 jaar. So dit is een van die redes, maar die ander rede, wat miskien baie meer duidelik vir ons is, is dat ons 'n genadige God dien. Hy wil eintlik nie hê dat een mens verlore moet gaan nie, en daarom stel hy uit. Hy hoop dat nog een, en nog een, en nog 'n persoon dalk, om sal aanvaar.
Hy wil eintlik hê dat elke mens op hierdie aarde saam met hom sal hemel toe gaan. Hy wil hê ons moet allemaal in daardie woning wat hy voorberei het kom deel. Ja, geliefdes, dis maar net 'n sogenaamde vertraging, omdat God genadig is en omdat hy nie tyd sien soos ons nie. Ons weet nie wanneer Jesus gaan kom nie, Matteus 24, 36 sê dit vir ons duidelik, maar ons sien alles wat gebeur en ons kan nie sê of dit 'n jaar of 2 of 4 gaan wees nie. Al wat ek kan sê is, kom ons leef asof dit ons laaste dag is. Kom ons wees gereed. Moenie laat ons nog beplan om gereed te wees nie. Kom ons wees gereed, want dit mag ons laaste dag wees. Die ander ding is, dat kom ons beplan, asof ons nog 80 jaar op hierdie aarde gaan wees, of 100 jaar, maar kom ons leef, asof dit ons laaste dag is. Ek onthou daar die kinderdae, toe ons op vakantie gegaan het, en daar soveel opwinding was, en ons wakker geword het in die kombi, op pad met die geluid van die engine en my ouers se sagte gesels. En dan die eerste woorde wat ons gesê het is, hoe lank nog? Hoe ver nog? Is ons amper daar? Daar die vraag is wat op ons lippe is. Maar miskien is dit die verkeerde vraag. Kom ons aanvaar dat dit naby is. En kom ons wees gereed vir daardie dag. Dit is ons enigste hoop. Geliefdes, soos ek hier sit, glo ek in die wederkoms van Jesus. Ek glo dit is naby, maar moenie vir my vra om te probeer voorspel wanneer dit gaan wees nie. Ons weet nie, maar kom ons wees deel van daardie gebeurtenis. Mag die Heere ons seën terwyl ons saam leef vir daardie wonderlike dag. Kom ons bid saam, Heere. Baie dankie dat ons die versekering kan hê uit die woord, uit die mond, uit die engele se mond, uit profete se monde, dat u weer gaan terugkom. Ag Heere, dankie vir daardie mooi woorde. Moenie bang wees nie, ek kom terug. En daardie mooi beskrywing van Paulus, dat ons saam met die wat gesterf het in Jesus, dat ons hulle weer gaan sien, dat ons saam hemel toe kan gaan. Al wat ons vanmiddag kan sê, Heere, is, kom gauw, Heer Jesus, ons wag vir u. Dit is my gebed vir elkeen van ons. Amen. Geniet julle aand, en mag die week 'n besonderse geseënde een wees. Tot ziens.